Nou Dirk het baie keer so 'n fynetjie gevat. Nou hou ons baie keer gister, ek en my pa, my suster byvoorbeeld, en dan staan hy daar by die pomp, gooi brandstof in, en as hulle kom en sê, rand, ja, hy het net nog die motorrande gekry. Dan sal hy sê, jong, ek het net hierdie ene nou, as keer hom deur, gee vir elkeen. Nee. So dit was nou sy manier, hy wat goed gedoen het, maar hy het vir elkeen dieselfde gegee, regverdig. En dan oom Sampie White, ek weet nie jou onthou nie. Hy was hier onder die burger gebou, hier waar Raymondis nou is, en hy ingegaan en afgegaan met trappe onder. En dan het jy kan spykers van so kort af tot so lank af kry. So jy kan enige wat daai goed daar gekry. Dis wat hy verkoop het. Hy was ook 'n welbekende man op Piketberg. En dan Oostel toe, ek weet nie wie hom onthou. En is goed, want dat is sy voorganger gewees. Nou Koos daai jare, Koos het ambulance gery. Ik dink hy was die enigste man, dag en nag hy ambulance gery. Maar hy het ook 'n plek gehad hier langs die ou Biokafee, daai gebouwtjie wat so skyn staan, so het hy gehad met die stuk grond voor en hy het plaasimplemente, goeders verkoop, trekkertjies en koffie so voort. Nou Koos, sy bynaam was oom Koos Hoed. Maar hy het verskriklike mooi maniere gehad, eintlik as mense nou terug, hy het ons nog baie gelag, want hy het net goeie maniere gehad. Of jy 5 jaar of 6 jaar oud is, of jy 600 is, as hy jou sien, dan gaan dit jou. Hy het 'n hoed in 'n jaar opgegroei. Klaar. So, ja. Nou as jy nou sal sien, onder die paar besigheidsmanne wat ek nog genoem het, 1, 2, 3, wat 4, 5 wat Jode was. Ek bedoel, baie van die besighede was deur die Jode bestuur. En daar was natuurlik, soos ek net al genoem het, die Nederburg Hotel en die Boland Hotel. En het goed gegaan daar. En natuurlik om terug te kom, wat julle ook almal seker, meeste mense sal weet, hier waar ons munisipale gebou nou staan, was daar vroeër 'n ou dubbelverdieping, 'n ou gebou, wat afgebrand het. En toe, die ander munisipale gebouwtjie het net aan die onderkant gestaan. Toe het hulle hierdie gebouwe afgebreek, die voorste muur het in elk geval self omgeval hier op pad vol. En toe bou hulle die munisipale kantore daar. Maar dis nie die ene nie. Daai munisipale kantoor het ook afgebrand. Ja. So toe is dit oorgebou. So ja, het al baie dinge bekend weer gebeur. En om die waarheid vir julle te sê, toe ek nou hierdie trip down memory lane, as jy nou my Engels sal gesproken het, gestap het, is ek eintlik heimwee gekry om te dink, ons het so groot geraak. En met die groot raak het dinge anders te geraak. Nie meer soos dit was nie. So ons kan as daar moet vooruitgang kom, kan ons het seker nie altyd hou soos dit gewees het. Maar as ek kon, sou ek graag Piketberg wou hou soos hy was. Nee? Yes. Die fantastiese dorpie, die mense wat hier onder verby gery het, altyd pad Suidwes toe. En onthou, die pad het deur die dorp geloop, nie daai pad daar onder langs. Nee. Ja, hulle het altyd sê dis vir hulle die mooiste dorpie hier in die berg, hier in die hande. En dit was 'n mooi dorpie, want ek dink dit het net mooi mense wat hier bly. Ongeag. Ons as kinders, wat ons gedoen het, ek wil nie sê ons het vrugte gesteel nie. Ons het kwaad gedoen. Ons het nie gegaan en mense se bome gebruik nie. Ons het nie gegaan in 'n sak vol pers of so wat gevat nie. Ons het gegaan en een of twee gevat en een. Maar die lekkerte was, daar waar Louis Verveels te bly, daar ook. Ons het net die kant van die pad. Ag, hy nie 'n nag, maar hy het geweet vir ons. En hy is hy alweer met sout. Moet daar bewaar vir jou as hy jou vir agterop raak, iets of wat. Maar daar brand 2, 3 dae lank, jy wil nie eens bad nie. Maar hy was nooit kwaad nie. Hy het ook nooit met my vader oor gepraat nie. Dit was asof dit hom ook besig gehou het, ek weet nie. Ja, en op die plaas natuurlik wat ook lekker daar was, ons het ons eie hanslangers groot gemaak. Ons het geboer, al het ons hier 'n plaas gehad. Dit is nie ons plaas, ons het net so 'n hokkie gehad, 'n hoekie. En ons het geboer. En ek dink kinders moet op 'n stuk grond groot word om hulle te aard op en hulle voor te berei vir die toekoms. En ja, wat ek wou sê is, ek is ook bly ons het krag vandag, ek kan sien hierso. Ek gaan nie oor krag praat nie. Ons los dit. Ek wou eintlik vandag net oor krag praat, maar terwyl die ligte aan ons los. Ja, dit het ek julle vertel, daar is 'n lekker vlieg gehad, maar het ek nog tyd. Poeh, mense, wat was die beste van daai tyd? Daar was die selfoon, daar was die tablets. Kinders het gaan speel buite. My ma moes vir ons inslaan in die huis. Ons wou nie ingaan nie. Dit was heerlik. Maar vandag se tyd is dit, as hulle voor die TV lê nie, sit hulle duimpjes. Ek weet seker nooit nie, want dit gaan net so. En ek kyk, ek het klein kinders, die jongste een is 6, sy ma moet permanent keer dat hy nie hulle foon vat nie, want dan sit hy. En hy kan met hom werk. Hy werk. Moenie fout maak nie. Ek weet nie hoe hulle, ek mis vanaf ek het doen. Hulle word van die selfoon in die hand gebore. Ek dink dit moet wees, dit moet wees. Ja, natuurlik, ek in die skool was, ek moes nooit gewaag het. As jy in die skool dalk 'n pak gekry het, maak nie saak waaroor. Op 'n luister wat. Dis die volgende pak. Maar pak gee vir sommer net daar weer 'n pak. Want en hy sê daai onderwyser of onderwyseres moet reg merk kry. Ons kon nooit verstaan nie, maar ek verstaan vandag. En dan natuurlik my gunsteling tyd was ons somervakansies. Ons het die geld gehad. Die geld was, daar was het nie. So my pa het, ons het altyd nog dwarskelsbos gaan staan en ons het op die hoogwatermerk. So die branders, dis hoogwater is het so eentjie van waar ons staan. My pa het die skoolbus banke uitgehaal, daar slaap die meiskinders in. En dit is sy transportlorry gevat, tralies, en hy het die seil getrek, daar slaap ons seuns. Hy en my ma het 'n ronde tent, en dan sê dis 'n palace, en daar is so lank werk op 'n tentjie gewees, wat hy met houte het hy 'n dek gemaak binne. Ons het saam gery tot 'n gasstoof met 'n oond. My ma het kos gekook vir ons daar. Nee? Dis nie van Kevin toe gaan of gaan uit eet nie, want as jy geld het, ons vat al saam. En lang voor die tyd het sy hierdie parafienblikke vol beskuit en koekies gebak. Maar nou onthou, kinders het wurms. Veral as hulle die hele dag in die see is. As hulle uitkom, wil hulle eet. Ja. En daar is altyd kinders by ons gewees, so ons het baie vinniger gemaak met daai blikke. Ja, dan natuurlik het ons, ek het dit nog genoem ten laaste, ons het altyd van ons James Coetzee wat daai mat gehad het. Hy het ook vir die hoekplaas gehuur en hy het dit geploeg en gesaai. En altyd as ons, toe ons kinders was so, as ons die gap kry, dan vat ons dit op die trekker, en daai manne wat trekker, hy was so bly dat ek hulle op die een kant gaan sit. En James het so 'n John Deere 70 gehad, wat ek vergeet nie, en 'n kuistrekker met 'n hand koppelaar plaas. En tot jou ma jou, hulle moet jou kom haal as dit donker raak, want dan gaan jy aan. Dit was fantasties vir ons gewees. Want onthou, daai jare vanaf April reën het, dan gaan die mense losmaak en dan gaan dit goed. So, dis op die tyd dat ons die 14 dae reën gehad het. Ek wil net dit by sê, nou oom James se bynaam was Melkmannetjie. Hy het bekend gestaan as Melkmannetjie, as gevolg van sy melkery en die goeders. Mense, baie dankie. As ek julle verveel het en julle niks vertel het wat julle al reeds geweet het nie, vra ek om verskoning, maar ek kan vir julle nog baie goedjies vertel, maar daar is baie goed wat ek julle nie kan vertel. Want ek wil niemand te nakom nie, of die moeilikheid laat kom nie. So, want ek was ook jong, ons is maar almal jong gewees. En ek wil net afsluit deur te sê, ek sê vir die Here baie dankie dat ek vandag hier kan staan deur sy genade. Dat ek nie ergens in die pad gelê het of iets in 'n ongeluk of wat ook al geval is. Baie dankie. Dit was al wonderlik. Dit was wonderlik. Baie, baie dankie, Japie. Hy kan maar aangaan en aangaan. Ons gaan gou weer twee liedjies sit. Ja, lekker. Maar ons is weer reg. Yes.